Hartlike goeiemôre kykers en luisteraars en baie welkom by hierdie uitsending. Ek hoop dat dit vir u tot waarde sal wees. Die afgelope naweek wat verby is, het ek weer 'n goeie, konstruktiewe, positiewe vergadering gehad met Jan van der Merwe se gebiedsleiers in die Bravo gebied. Dis maar noem dit maar in die noordwestelike dele van die Kaap, ou Kaap provinsie soos ons hom sou noem. En ja, ons is dankbaar daarvoor dat dit so konstruktief was. So ja, daarvoor is mense baie dankbaar. En dan het daar baie in hierdie afgelope week of twee gebeur op die wêreldverhoog, maar dan natuurlik ook dan nou met die Amerikaanse verkiesing. En is baie belangrik kykers en luisteraars om altyd eers soveel as moontlik inligting in te win voordat 'n mens 'n projeksie maak. Daar's baie mense wat altyd baie vinnig probeer om 'n projeksie te maak of 'n sienings te gee. En die gevaar van dit is, en ek dink baie keer is die motief maar daar agter om die ou, soos ons in Afrikaans of in Engels sal sê, seeks or niks, van kom ek probeer om raakslaan. Toe soos Harry King live toe hy nog geleef het, het hy gesê, dis nie altyd die eerste ou wat by 'n toneel kom wat die beste joernalis word oor jare nie. Dit is die ou wat die beste vrae vra. Met ander woorde, die beste huiswerk doen en daarmee saam dan die projeksie kan doen met die goeie huiswerk wat 'n mens doen. En dit wil ek 'n bietjie vanoggend stil staan by die Amerikaanse verkiesing waar president Trump, die aangewese president dan van Amerika, voormalige en aangewese, dan nou die huis van verteenwoordigers gewen het, die senaat gewen het. Maar dan wil ek onmiddellik ook saam met dit sê, ons moet onthou dat ons het in sy vorige termyn van 4 jaar, het ons gesien hoe dat, hulle noem hulle rhinos, in Afrikaans dink ek sal ons hulle verraaiers noem, of mantelswaaiers, of wat ook al, republikeine, wat toch eintlik maar halve verskuilde demokraat is, noem het nou maar so. Want ons het gesien by 'n paar geleenthede, waar daar sekere belangrike optredes, besluite deurgevoer moes word, het jy gekry dat daar die stemme van die republikeine nie almal eens is op spesifieke onderwerpe nie. So dit is, ons kan vir onsself onmiddellik ook sê, voor ek dit sê, wil ek net ook my gelukwense oordra dan aan president Trump vir 'n baie oortuigende oorwinning. Ek dink dat die wêreldmagte en die mantelswaaiers en die oneerlikers en die agterbakses en die bedrieërs kon nie nog 'n verkiesing kil soos die vorige een nie. Ons het nou tabelle gesien van vorige uitslae van verkiesings en die getalle mense wat gestem het en dit is baie duidelik dat die vorige termyn absoluut 'n gekullery was. Maar die aandag en die fokus was hierdie keer baie duidelik, het hulle geweet, sal op die verkiesing wees. Op die rekenaars, op die voorafstemme, en alles wat daarmee saamgaan. En het hulle versigtiger rondom dit gehandel. En die tabelle wys dit vir ons baie duidelik uit. So ja, die vorige verkiesing, dink ek, het om siener iets gepraat van die witterig osse draai in die ronde, en dan trap hulle die wit seentjie, wat definitief Trump was, want hy het gepraat van die wit seentjie, wat by die swart seentjie die leisel sal oorvat. En het was toch maar dan nou Trump, wat by Obama die swart seentjie, dan nou die leisels oorgeneem het. En ja, ek vermoed maar, dalk was het maar die verkiesing, wat 'n geknoeiery was, wat hierdie keer moeilik was. Maar ek dink wat ons hieruit moet besef, kykers en luisteraars, is dat daar's nie 'n manier, dat die nuwe wêreldorde, die Illuminati, dit is nou hierdie bankiers, en die Rockefellers, en BlackRock, en Rothschilds, en Rome, die Vatikaan, al hierheen, vrymeselaars en al die tentakels van die wêreldorganisasie, is 'n geweldige, sterk masjien. 'N masjien wat in die Bybel baie duidelik beskryf word en genoem word Babylon. En dis duidelik dat die Vader vir ons in die Bybel sê, in sy woord sê, dat ons sal Babylon nie kan oorwin nie. Hy is te diepte ingegrawe. In Amerika spesifiek praat hulle van die deep state. Daardie deep state is alles deel van hierdie Babylon, deel van hierdie nuwe wêreldorde, wat maar gekoördineer en gehardloop word vanuit Washington DC. Persoonlik dink ek dis die stad wat eendag in vlamme sal opgaan. Maar ja, wat in Openbaring beskryf word. Maar ja, bloot omdat dit
is van waar af hierdie Babylon, hierdie nuwe wêreldorde, hierdie bose sataniese masjien van af bedryf word. En ons weet dat die geld, die beleggers wat belê, die Illuminati en die geldmagte het in die demokrate belê in Kamala Harris en dan nou die demokratiese party. Daar syfers wat duidelik wys, dit was 1 teen 5 as ek reg onthou, vir elke $1 wat gefinansier was vir Donald Trump, is daar $5, ek praat nou maar sommer uit die vuisheid, maar ek dink het was 1 tot 5 gefinansier. So, hierdie finansierders gaan nie nou net sê, ons aanvaar die uitslag nie. Hulle speel vir my een baie, dit is eintlik een sigbare, jy weet, die too good to be true, te goed om waar te wees. My pa het altyd gesê, as hy dink te goed is om waar te wees, dan is hy gewoonlik nie waar nie. En ek dink met die afgelope Ponzi skema, piramide skema van Louis Liebenberg, was dit ook 'n kwestie van te goed om waar te wees, en dan is dit maar gewoonlik nie waar nie, en loop dit dan nou maar uit, soos wat dit dan ook uitgeloop het, by wyse van vergelyking. En soos hierdie spontane, hierdie goedwillige oorgawe van, ons erken, ons het goed verloor. Ek sê vir u, dat die demokrate het al maande, indien nie een jaar of jaar en half gelede, al geweet, dat hulle een verkiesing nie gaan wen nie, want hulle het geweet wat met die vorige een gebeur het. En dit het net, Trump het net versterk, en ons sien het, in die uitslaa van die verkiesing, in die populaire stemming het ons het ook gesien, so hy het oortuigend gewen. En dit impliseer dat hierdie wêreld mag gaan dan, en hy gaan sit terug en sê, wat is ons taktiek nou? Ons gaan nie die volgende verkiesing kan wen nie. Hulle weet hierdie dinge lang voortydig. En ek kan so baie sê, maar ek gaan het maar probeer, ek sê nou vir iemand om soveel inligting wat oor die wêreld gebeur, in 15 minute te probeer in 'n neute dop sit, is nogal 'n uitdaging. Maar, een eenvoudige voorbeeld wat ek vir u kan noem, gaan kyk na die besteding, eintlik nie net die besteding nie, maar dan eintlik die druk elektronies, dis nie meer note, dollars nie, elektronies, syfertjies, van hoe die, noem het maar die reservebank, van Amerika, dan nou dollars gedruk het, in die afgelope jaar, jaar en half, 2 jaar. Geweldig! Ons het gesien, hulle het die geskroom om 50 biljoen, en 100 biljoen, en 20 biljoen, en 30 biljoen, vir Oekraïne te gee nie. Nie geskroom nie. Dit terwyl hulle in 'n skuldlas van 33 triljoen, 34 triljoen, uit nou 35 triljoen geslaan. So asof dit nie meer omgegee is, en geweet is, dat hierdie skuld gaan nie meer gediens kan word. Hier gaan 'n ekonomie in duie stort, en daarom dink ek, het hulle vir Donald Trump opgestel. Ek wil vir u vandag sê, Donald Trump wat my aan betref, en dis 'n opinie, en ek hou gewoonlik nie van 'n opinie nie, daarom gee ek nie self maklike opinie nie, maar hierdie is my opinie, en dit sal die tyd maar net vir ons toets. En dit is, Donald Trump is nie geroep, ek glo die Vader het hom geroep, of hy sy roeping gaan kan doen. Ek het vertroue daarin, daar is van my collega's en ander wat nie vertroue het nie, of minder het, en versigtig is, wat ek ook is, een mens weet nie, wie is allemaal rolspelers in hierdie bose wêreld nie, maar as ek nou baie van die video's kyk, wat Donald Trump maak, kort video's, oor sy geestelike ervarings, geestelike advies wat hy gee, en hy nie skroom, om meer oor geloof iets te sê nie, is vir my een groot positief, en daarom glo ek, is hy geroep, maar hy is nie geroep om Amerika weer great te maak, soos Make America Great, wat hulle slagspreuk is. Hy is nie geroep, glo ek, om hom great te maak, want daardie tyd is verby. Amerika sal nooit weer. En dan sê ek dit nie net uit wat my opinie is, uit my eie wensdenkerry nie. Ek sê dit uit profesie uit, uit die woord uit, uit verskeie profesie wat definitief dui dat Amerika gaan eindig as 'n klein, baie verswakte land. Rusland as 'n land wat kapot gaan wees, Engeland sy stoel gaan leeg wees, en alles daarmee saam. So, ek dink nie, Trump, ja, dis wat hy gaan probeer, maar ek dink sy roeping is eerder om Amerika nie totaal tot nie te laat gaan nie. Maar hierdie nuwe wêreldorde, hierdie
geldmagnate, hierdie Illuminati, hierdie wêreldheersers gaan soos in sy vorige termyn. Kom ons doen dan 'n kort voorspelling, 'n projeksie. Kom ons sê nie 'n voorspelling nie, 'n projeksie van wat is 'n mens se verwagting. My verwagting is dat hulle gaan hom bly aanval soos in sy vorige termyn. Hulle gaan hom geen rus gee nie. Hulle gaan hom op elke vlak, op elke terrein, of het nou die reg is waarmee hulle hom gaan aanval en aanklaan, daar gaan weer iemand opstaan en sê, hy het vir my dit gedoen, of dit aan my gedoen, 20 jaar gelede, alles, en dan binnen in die senaat, en binnen die huis van verteenwoordigers, gaan hulle vir hom al die dae gee, wat hulle hom kan gee, maar dan dink ek, en dit is my, vir my, een van die gevaarlikste, wat ek nou noem vir wat ek dink en verwag gaan gebeur, is dat hulle gaan, die Amerikaanse dollar, gaan hulle as en wanneer hy gaan val, eintlik nie as nie, wanneer hy gaan val, gaan in hierdie termyn van hom gebeur. Of het nou oor 6 maanden of 'n jaar is, die ekonomiese ineenstorting van Amerika, dink ek, soos wat ek sien hulle besteding was, hoe traak my nie agtige benadering het was van, druk soveel syfers, sit soveel syfers by, maak skuld soveel as moontlik. Ons weet Amerika se ekonomie moet gereset word, as ek 'n Engelse woord kan gebruik, hy moet heringestel word, en dit sal en gaan gepaard met 'n totale ineenstorting. So vir diegene wat dink, dat die wêreld gaan nou weer honkie dorie raak, en ons gaan oor 2 of 3 of 4 of 5 jaar, danksy Trump, of wie ook al, gaan ons weer in 'n baie stabiele omgewing leef. Sê ek vir u, dink ek persoonlik, leef in 'n droomwêreld. Absoluut. Hulle gaan Trump al die weerstand gee wat hulle kan. Ek sou graag met Trump oor iets uit die Bybel uit, as ek die kans sou hê, vir 'n minuut, maak het 5 minute, iets sê wat vir hom baie sal kan help, uit die profesieë uit die Bybel uit. Geweldig! Gaan die profesieë gebeur? Natuurlik! Maar baie keer, wanneer 'n profesie gebeur, hoef jy dalk nie die klipperigste pad te gekies het, om daar uit te kom nie. Jy kan dalk 'n bietjie beter pad kies, want die profesie sal gebeur. En ek sou graag dit aan hom wou oordra, wat in die Bybel vir my baie duidelik en deur baie mense en omtrent almal, verswyg word, uit vrees vir die wêreldmagte en wat daarmee saamgaan. Maar ja, in so 'n gesprek sal ek graag net met homself wou gesels. Ek wil nie uitspreek dat so iets nie sal gaan gebeur nie, want ek wil nie negatief praat en spreek nie, maar ek sou graag hierdie brokkie, belangrikste inligting uit die woord van God, met hom wou deel. Maar ek dink nie Trump is geroep om Amerika weer die grootste moontheid te maak, te hou of wat ook al nie. Amerika die Weste het nou 'n afwaartse traject en hy gaan baie ver afwaarts. Gaan hierdie traject daal. Geweldig. As jy na die ekonomie van Europa kyk, Duitsland dan ook veral, dit is ook deur Omsiener voorspel, die ekonomie van Duitsland, Engeland, UK. So nee, hierdie proses van vervulling van profesie het reeds begin. En Trump, glo ek, is voorberei. Ek dink die vader het hom voorberei. Hy het 'n vorige 4 jaar termyn gehad, waarin hy aangeval is, u weet dit, meedoenloos. Die aanvalle het weer begin toe hy bekend maak dat hy gaan staan as 'n kandidaat vir president van Amerika, het dit weer meedoenloos en hulle het hom op alle vlakke tot sluipmoorde op hom probeer toepas en sal dit ook steeds bly doen, plus al die ander ekonomie stort in duie, want ek sê vir u vandag, Antifa, die breinemde, noem het nou maar soos wat Hitler of Mussolini gehad het, is rustend en gereed. Daai wat oor die grense gekom het, daai immigrante, wat sulke jong, sterk, weerbare manne is, en Antifa, alles daarmee saam, is nou sluimerend. Maar wanneer sal die geleentheid wees vir hulle, om uit daai sluimering uit te kom, sonder om die skuld op die demokrate te pak? Dis hoekom die demokrate hierdie prachtige gesiggie valslik voordra, van geluk, ons staan terug, ons is stroopsoet. Nee, kykers en luisteraars, it's too good to be true, because it's not true. Maklik. Maar hoe gaan jy hierdie revolusie, hierdie burgeroorlog, hierdie onstabiliteit, hierdie ontevredenheid in Amerika nou bring? En wanneer moet jy dit bring? Wat die demokrate, die wêreldmagte aan betref, teenoor Trump, is in sy termyn.
So wanneer hierdie inflasie die hoogtes inskiet in Amerika, wanneer die dollar in duie stort, wanneer se ekonomie, ek sal vir jou 'n paar artikels plaas net van hierdie week van hoe hierdie groot maatskappye nou afleggings doen van duisende mense wat nou in die pad gesteek word. Nou dis wat die geld mag gaan doen. Daai wêreldekonomiese forum, daai tentakel, op daai tentakel van finansies gaan hulle vir hulle rykste sê, doen nou die afleggings. Hulle moes vasbyt in die demokratiese party se tyd, laat die beeld gehou word. Nou gaan hulle niks af, net 'n paar plaas van net hierdie week, gaan hulle begin. En met ander woorde Amerika in 'n ekonomiese ramp plaas, waar jy dan revolusie vanaf die straatvlak, wat georganiseerd sal wees, deur George Soros en Klaus Schwab en daardie span van Babylon, van die nuwe wêreldorde. En dan gaan jy met 'n burgeroorlog, met geweld, en die demokrate gaan stroopsoet op die kantlyn staan en sê, kyk nou, Trump het ons ekonomie in duie laat, Trump maak dat jy nou soveel dollar vir 'n liter brandstof betaal, soveel vir voedsel, dit gaan hand uitdruk. En in die hand uitdruk, gaan al die skuld op Donald Trump geplaas word. En daarmee saam, sê ek vir u, 'n volgende verkiesing is dan 'n 99% oorwinning. As dit daarby kom, wat ek nie dink gaan daar kom nie, ek dink die hele toestand gaan verander, en ek dink Trump het definitief, as ek het so mag sê, nederig, een mens kan sien uit geleer uit sy vorige termyn van 4 jaar, en dit is dat sy aanstellings is nou vinnig, in 'n sekere opsig radikaal, en ek dink as ek 'n bietjie advies mag gee, dan dink ek, sal hy hierdie proses moet volhou, menende, as 'n ou aanjag, en 'n ou wyse kleur van globalisme, 'n kleur van diepstheid, soos byvoorbeeld net 'n vinnige voorbeeld, toe hulle nou sekere aanstellings wou maak, soos Mike Pompeo en ander, wat duidelik, en Nikki Haley, wat duidelik teen Trump gegaan het in die verlede. Selfs daai ou wat het voorgestel het, moet gekyk word na. Wie het voorgestel? Want daai is 'n rhino. Daai is 'n verraaier in terme van Trump en sy administrasie. Nee? Ek sê nie Amerika en die wêreld, ons gaan net nou 'n groot wye debat maak nie, in terme van sy administrasie, want die administrasie moet mos lojaal wees aan die administrasie, dis mos jy's 'n werker van die administrasie. En dan sal Trump ook op sy voete vinnig moet, as hy 'n reekie kry, soos met sy vorige DOJ's, Department of Justice, sy vorige regsmense wat hy aangestel het, en niks gedoen het vir maande, en dan die ou laat gaan, en dan weer 'n ander een aangestel, en dan weer vir maande. Ek dink die bietjie advies wat ek sou gee is, en hy kan het goed doen, maar ek dink vinnig, hy moet ook die wêreldmag, moet hy ook heeltyd besig hou. Hulle moet nie te veel tyd hê om hulle planne te kan uitwerk, tot uitvoering te kan bring, en die volgende planne waarvan hulle nou baie gaan maak, teen hom, jy sal het sien, jy gaan, as Donald Trump gedink het, die president van Amerika gedink het, hy was aangeval, sal hy sien hoe dit nou sal gaan. En ek dink, dis wat ek sien, hy is vinnig met aanstellings, hy is doelgerig, en ek dink wanneer daar ou net 'n reekie vir hom gee, van globalisme, van diepstheid, moet hy vir hom onmiddellik in die pad steek. Onmiddellik! So dat hulle, wanneer het een van hulle agente was, 'n agent verloor, en onmiddellik 'n ander een moet stuur, 'n ander een moet kry, 'n ander een moet opwek. En as het nog een van hulle is, onmiddellik uit. En dan hier by nommer 3 of 4 gaan hulle begin tas, en dan kom maar dalk 'n opregte ou in die posisie. Ek het goeie vertroue in president Trump, maar ek sê weer, en ek gaan hiermee afsluit, ek dink nie president Trump is geroep om Amerika weer die grootste en sterkste moontheid van die wêreld en die toekoms te maak nie. Ek dink hy is geroep om vir daardie klein oorblysel wat ook in Amerika gaan oorbly, in die bres te tree en vir hulle te veg. Ek dink dis sy roeping, en ek dink ons almal moet bid vir hom, vir Vladimir Putin, vir al hierdie groot leiers in die wêreld, dat hulle gelei mag word, om, want ons moet onthou, daardie leiding behels nou. God het gesê, hy sal vir Ros, vir Rusland, hak in die kakebeen, en hom uitbring, en uitlok vir die oorlog, om uit te trek vir die oorlog. Rusland, Ros, het klaar uitgetrek, 2 jaar gelede vir die oorlog. Hierdie gaan nie nou tot niet gaan nie. U gaan sien, mag en mog hy 'n plateau vir 'n jaar of 'n paar maande hê,
Ja, natuurlik. Maar die algemene traject, denk ek, gaan spoedig versnel, want God gaan die tye verkort. Hy sê dit in sy woord. Ek sal die tye verkort ter wille van my uitverkorenes. Anders sal ons dit nie maak nie. Hy gaan die tye verkort. Hoe het hy dit onder andere verkort? Deur die swaard op te roep, sê Jeremia 30:31 vir ons, die swaard, Jesegiel 38:39, Rusland, Ros, lok ek uit, hak hom in die kakebeen, kom trek uit vir die oorlog, en hierdie hele strafgerig, toren van God, wat nou oor die aarde gaan kom, het ten doel om die Satanse machine, die nieuwe wereldorde, Babylon, te vernietig, te verwoes. En in daai vernietiging, en in daai verwoesting, wat 'n ellendige toestand op die aarde tot gevolg gaan hê. Geweld, hongersnood, noem het maar net op. Dit het ten doel om Babylon te vernietig, te verwoes, sodat God sy kinders kan herstel. Wat 'n pragtige vooruitsig is dit nie. Maar, as ons dink ons gaan nou in 'n lui lekker wêreld lewe en voortgaan, soos wat ons gewoond is die afgelope 10, 20, 30, 40 jaar, sedert die Tweede Wêreldoorlog, sê ek vir u, daar is nie 'n manier. Maar kykers en luisteraars, sterkte en seën, ons kyk hoe spring dit uit, en laat ons bid vir hierdie geroepenis deur God, as God vir Rusland gehak het aan die kakebeen, as God hom uitgelok het om uit te trek vir die oorlog, dan het hy 'n taak en 'n werk in die Skepper se hand. En ek glo Trump is geroep, nie om Amerika great te maak nie, verskoon my Engels, ek gooi het in nie omdat ek nie die Afrikaans daarvoor het nie, maar omdat dit die slagspreuke van Donald Trump is. Make America great again. President Trump, u is nie geroep om Amerika great te maak. U gaan dit probeer, maar dis nie wat gaan gebeur nie. Die realiteit gaan 'n ellende wees wat nou oor Amerika gaan kom, maar u is voorberei om dit te kan veg. Want u is 'n besonderse mens, en ek gee nie 'n mens eer nie, maar die woord sê ook, gee die eer wie die eer toekom. En as ek kyk na die aanslag, wat teen u as president, voormalige president, nou aangewese president, gevoer is, was, is, gaan wees, dan is u regtig, dink ek, voorberei, gekies om hierdie geveg. Mag u hierdie pad, wat God vir u uitlê, nie verlaat nie, en op hom bly, en stry vir sy kinders in Amerika, en dan eintlik ook in die wêreld. Mooi week vir u verder, tot 'n volgende keer ons praat weer. Dankie, totsiens.